God het 'n leemte gesien in Adam se lewe. Toe maak God vir Eva. God het die trane gesien van sy boerseuns in Suid-Afrika. Toe maak hy van Eva die sterkste boervrou in die wêreld. 'n Boervrou met geloof soos 'n mosterdsaad wat berge kan versit. God het na haar gekyk en geweet, hierdie vrou kan nie net 'n ma wees vir sy kinders en 'n maat wees vir sy seuns nie. Maar hierdie boervrou gaan alle aanvalle van Satan moet en kan weerstaan en sterker anderkant uitkom. Verkrachting, plaasmoorde, armoede en droogte kry haar nie onder nie, want hierdie boervrou se geloof is geanker in God. 'n Boervrou wat kan kinders grootmaak op liefde en 'n lae inkomste en tot laat in die nag haar knie deurbid langs hul bed. 'n Boervrou wat in haar gemeenskap kan uitblink en uitreik na armes, al het sy self min, deel sy haar brood. 'n Boervrou wat haar man opdra aan God na hy heel dag in die son gewerk het, op lande wat geplaag is deur droogte. As hy honger en moedeloos by die huis kom, na 'n lang dag, staan sy reg met 'n warm bord kos. 'n Boervrou wat gehoorsaam is na haar skepper, wat haar man ondersteun en hom ophelp as hy self lewensmoeg, die trane van haar sterk man se wange afvee, wanneer hy haar vertel, die biere is dood in 'n plaasaanval. 'n Boervrou wat kan ingryp en haar man en kinders weer teruglei, keer op keer na God. 'n Boervrou wat nie oordeel nie, wat haar vriende bystaan, selfs in die donkerste, moeilikste tye, hou sy haar oë op God gevestig. God het die roepkreet van sy boerseuns gehoor, en toe maak God 'n boervrou, net soos jy. In elkeen van julle wat vandag hierdie boodskap hoor, is daar 'n boervrou. Jy is sterk en jy is kosbaar. Jy is 'n juweel en jy is onvervangbaar. Jy is 'n boervrou. Ek nooi alle dames uit van Suid-Afrika om die eerste Hope for Her conference by te woon. Daar plek is Oos-London, datum 2017 en toegang is heeltemal gratis. Hope for Her, kom ons dra ons land en mense op aan God en bid, hoop en glo, want saam kan ons 'n verskil maak.